YouTuber, vandaag is onze lekkere serie Pietman Geldenhuis, een splinternieuwe Afrikaanse serie van die os op die jas. Nou, van die os op die jas betekent op een ander noot. Nou, hierdie is precies op een ander noot, want zijn andere twee albums was allemaal Engels, so hierdie is so'n beetje op een Afrikaanse noot. Maar het is flippen mooi. Maak zeker om het te krijgen bij je naaste musica. Dit sal daar wees, as dit nie daar is nie, vra hulle moet dit inkry, want dit vlieg van die rakke af. Van die os, op die jas, Pietman Geldenhuis. Dit is regtig 'n goeie serie, en jy sal nie spyt wees om dit te koop om by jou versameling te voeg. Die liedjies daarop is van die os op die jas, kan jy nou meer, reën, aan jou lippe hang, Skerp tankies, kom hurk by my, Judas aan, die liefde verstaan jou, bakbeen anties, vir wat het ook mag werk wees, die weegskaal en karoe. Soos ek sê, kry die album by die naaste musica, of jy kan dit by Pietman bestel, die e-mailadres is pietmanalbum@gmail.com. Maak seker jy kry jou kopie. Dit is ook digitaal beskikbaar, net soos jy dit verkies. Maar maak net seker, jy kry hom. Van die os op die jas van Pietman. Lekker luister, dankie vir die kyk. Bye. In my ore begin die gedruis van die wolke wat kraak en dreen in die hemel, die blitse verhaal.